My gebed wat ek graag vir julle wil bid vir die naweek is: Here, baie baie dankie. Dankie dat ek na U toe kan kom in die lieflike naam vanoggend. Dankie Here vir nog 'n week wat aan ons lewens toegevoeg was. Vader, baie baie dankie dat U ons gedraai het deur hierdie week en dankie liewe Here dat ons geseën is van dit wat ons nodig het. Voorsien is Here uit U wonderlike hand. Vader, ek bid vir my boetie en sissa vandag. Ek bid dat U U hand oor hulle sal hou. Vir hulle by die werk bid ek, Here, dat hulle 'n suksesvolle dag sal hê. Vader, mag hulle gevul wees met krag en wysheid om hulle beste te kan doen en gee. Vader, ek bid in Jesus naam vir die wat by die huis is. Mag dit wat hulle hande aanraak voorspoedig wees, Here. Ek bid vir 'n geseënde dag. Ek bid, liewe Here, vir seën op dit wat hulle gaan doen vandag. Mag hulle vreugde en vrede daarby baat in Jesus naam. En ek bid, Here, dat U sal kan verheerlik word deur hulle dade in Jesus naam. Vir die wat nou gaan slaap na lasnag se werk, bid ek, Here, dat hulle goeie rus sal inkry. Mag hulle slaap ongesteurd wees, sodat hulle uitgerus en verfris kan wees wanneer hulle opstaan om die volgende skof weer aan te pak, in Jesus Christus naam. Vader, ek wil graag kom bid vir elke boetie en sissa vanaand en in die aande wat voorlê hierdie naweek. Liewe Here, vir hulle wat kan gaan slaap, mag hulle 'n soete nagrus hê. Mag hulle goeie rus inkry. Ek bid dat hulle drome ook soet sal wees. Vader, mag U hand van kalmte oor hulle beweeg. Mag U hulle harte en gedagtes vul met rustigheid, asseblief Here. En wat daar ook al is wat hulle slaap wil kom steur, bid ek dat U dit sal stilmaak in die naam van Jesus. Liewe Here, en vir die wat kan rus oor die naweek, bid ek, Here, dat hulle goeie rus sal inkry. Mag hulle kan ontspan van na hierdie week se arbeid. Liewe Here, mag hulle uitrus en ek bid in Jesus naam dat hulle kalmte sal beleef in hulle midde. Liewe Here, vir die wat moet werk oor hierdie naweek en selfs ook die wat in die aande moet werk. Here, ek bid en ek sê vir U dankie vir wat hulle opoffer om te werk om vir hulle families te kan sorg, ten spyte van ure, ten spyte van tyd. Dankie Here. Vader, ek bid dat hulle werk nie ongesiens verbygaan nie. Liewe Here, mag hulle gevul wees met krag en wysheid om hulle werk te kan doen tot die beste van hulle vermoë. Ek bid dat hulle versterk sal wees en mag U hand van goedheid en guns op hulle werk rus, op hulle gesondheid, op hulle veiligheid in Jesus Christus naam. Liewe Here, vir Sondag se dienste bid ek dat elke kerkbyeenkoms gesalf sal wees. Liewe Here, mag die predikers gevul wees met 'n woord wat sal harte aanraak. Liewe Here, 'n boodskap wat lewens sal verander. Ek bid vir die aanbiddingsspanne. Liewe Here, mag die klanke wat van hulle hande en hulle monde afkomstig is, 'n soete geur loslaat. Ek bid vir die wat in en om die kerk 'n diensplig het. Liewe Here, dankie vir hulle bereidwilligheid en vir wat hulle opoffer om diensbaar in die koninkryk te wees. Ek bid dat hulle weet, dit wat hulle doen gaan nie ongesiens verby nie. Mag daar 'n seën wees, Here, oor hulle elke een, waar hulle ook al 'n diensplig het, in Jesus Christus naam. Vader, ek bid dat U asseblief elke boetie en sissa sal beskerm deur hierdie naweek. Hou vir hulle veilig deur vandag. Ek bid vir die aande wat voorlê, dat U oor hulle sal waak en mag U kosbare bloed oor elke auditorium uitgestort word Sondag. En Here, dan wil ek net ook bid vir kerkaktiwiteite wat vanaand gaan plaasvind. Bid ek dat die verrigtinge sal goed afloop. Liewe Here, mag alles wat bespreek word, alles wat gaan plaasvind, onder leiding van U hand wees en mag U die middelpunt wees daarvan. Vir selgroepe wat bymekaar kom vanaand, bid ek dat die woord oopgebreek sal word deur die Heilige Gees. Mag elke leier gevul wees met 'n woord en 'n boodskap wat elke een kan vat en hulle eie maak. Ek bid vir U teenwoordigheid om elke vertrek te vul in die naam van Jesus Christus. Dit is my gebed vir elke boetie en sissa. Dankie Here, aan U alle eer, lof en heerlikheid. Amen en amen.